Hallo julle, welkom hier op Trendsetter TV. Vandag wil ek graag iets spesiaals met julle deel en dit is presies wat die woord sê dat ons stryd nie teen vlees en bloed is nie, maar teen elke lewe bose gees en mag. So ek wil gaan vandag vir julle drie skriffies met julle deel wat julle op moet mediteer en spreek terwyl ek dit sê. En luister daarna want ek weet die vyand probeer ons altyd bind en hy probeer ons tyd steel om nie in die woord te kom nie. Want Jesus wil 'n verhouding met jou hê. So ek release vandag, want ons weet dit is oorlogsgebede wat ek vandag oor julle wil release en net weet dat net die beste is op pad. Soewereine God, wat U doen is volmaak. Wat U sê is suiwer. Elkeen wat by U skuiling soek, beskerm U. Waarlik, wie anderster as die Here is God? Ja, wie anderster as ons God is 'n rots. Here God, omgord my met krag. Maak my pad voorspoedig. U maak my voete soos die van 'n ribbok. Op hoë plekke laat U my stewig staan. Here, leer my hande om oorlog te maak, my arms om selfs die stramste boog te span. Die redding wat U bring, is vir my 'n beskerming. U regterhand ondersteun my. Deur U hulp word ek sterk. Gee vir my ruim vaste plek, dat my enkels nie swak nie. En dan Filippense 4 vers 5 tot 7. Here, U sê ek moet oor niks besorg wees nie, maar al my begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan U bekend maak. En dan sal die vrede wat U alle verstand te bowe gaan oor my hart en gedagtes die wag hou in U Christus Jesus. Eksodus 15 vers 6 tot 7. U regterhand, Here, gedig in sy krag. U regterhand, Here, verpletter die vyand. U is hoog verhewe, U vernietig wie teen U opstaan, U laat die toren woed en dit verteer hulle soos kaf. En dan die laaste een is 2 Korinthes 2 vers 11. Alleen wyse God, laat Satan nie die oorhand oor my kry nie. Help my asseblief om die vyand sy planne te ken en nie in enige van sy strikke te trap nie. So ek verklaar vandag vir julle dat die Here julle herder sal wees, en dat julle hom sal volg en hom behaag in alles wat julle doen. Want dit is presies wat Matteus 6 vers 33 sê, dat ons allereerst die koninkryk van God moet soek en wat ook al ons doen, om God eerste te plaas in ons lewens, sodat hy in oorvloed vir ons sal voorsien en vir elke liewe hartsbegeerte wat joune is, sal in vervulling kom. En weet vandag, net die beste is op pad en dat God jou rots is, jou vaste plek is, jou anker is in elke liewe ding wat jy doen. Weet dat Jesus jou liefhet and just know the best is yet to come. Onthou om te subscribe tot ons YouTube channel, like ons op Facebook en deel ons met jou gemeenskap, want net die beste is op pad.